Goedemorgen, broers en zusters. Ik ga een betere morgen als dit vooral. Goedemorgen, broers en zusters. Dat is goed zo. Het is baie goed om samen met jullie in die kerk te wees vanoggend. Mag het voor ons elke keer een baie goede geleentheid wees om gemeenschap met jou medegelowiges te hê en met die Heer. Ons gaan een paar liedere sing. Kom ons sing, begin lied 556, dan sing ons vlam 8. En dan volstaan ons daarmee eerst als voorsang. Thank you.
En dis volgens die waarheid, al die lof en al die aanbidding, kom die Here toe. Hy verdien dit. Hy verdien dat elkeen van ons wat asem met elkeen wat leef, wat geseend is, wat op baie maniere begenadig is, dat ons ons aan hom wy en dat ons dit wat ons het aan hom bied as lofoffers. Ons werk, ons lewe, ons vriendskappe, ons omgang met mense, ons sport, ons organisaties waarin ons behoort, dat dit alles een lofoffer sal bring aan hom. Dit is wie hy is. Hy verdien dit. Hy is dit waardig. So kom ons doen dit. Here, ons buig voor een aanbidding, ons loof en prijs u naam. Daar is vir ons niks beter as om aan u te behoort nie, want u is God. Maar u is ook die een wat moet mense soos ons bemoeienis maak, moet individue soos ek en my mense, kinders, ouers, eggenote. Here, u is die een wat met ons op pad loop. Soms is die pad moeilik, Here. Soms is dit 'n pad wat ons uitdaag. Maar alles weet ons, u is by ons. En u dra vir ons. U inspireer vir ons. U is die lig in die duisternis. U is die lig wat helder skyn. U is ons hoop. U is ons toekoms. U is ons inspirasie vir vandag na môre toe. Daarom val ons 'n eerbetoon voor u neer. Ons buig en aanbid u. En ons bring aan u die lof wat u toekom. En mag het so wees, Here, dat ons lewe hierna elke oomblik dit sal bevestig wat ons vanoggend bely, dat u die enigste Here is. Amen. Geliefdes, die Here vir wie ons so pas aanbid het, hy kom vanoggend na jou toe, en dis wie hy is. Hy sien net die heilige en die gans andere wat daar ver is nie, hy is die een wat naby is, wat op jou lewe sy hand kom lê en vanoggend vir jou persoonlik wil kom sê, genade vir jou persoonlik en vrede. Kom ons sing. Ons lied is, kom laat ons allemaal vrolik, en kom laat ons allemaal vrolik, dan die Here prys. Dit is voorreg om 'n klomp kinders vanoggend te sien. En ek wil vir die kinders vra dat julle sommer hier voorkom sit gou-gou, dat ek met julle kan gesels. Al die kinders, kom. Ons katechese skool gaan weer begin vandag, en ons is aan die gang, ons is reg vir julle, en ons hoop dat ons hier vanaf sommer sal spoed optel. O, man, maak hou vir julle maskers. Alla wêreld. Is dit nie 'n vreeslike dag dat ons moet maskers moet sit hier, maar dit is nou soos dit is. Ag, lieflik, man. Dit is lekker om julle te sien.
Johan, kan ik maar afkomen naar hulle toe? Is het, sal julle my kan optel met die camera? Dit kan niet zo ver, ik kan niet van zo ver af met julle praat. Ik heb so baie vraag wat ek julle wil vraag, maar ik ga nou nie daar gaan nie, want dan gaan ons baie nonsens praat vandag. Ek is so blij julle is hier so. Ek wil vir julle daar op die skyfie wys, 'n prentjie wys, en julle moet gou daarna kyk. Het julle al gesien as voel so vlieg? Ja. Het julle dit al gesien? Ja. Het julle al gewonder, wie organiseer hulle dat hulle so mooi vlieg? Ja. Wie doen dit, denk julle? Hoe kry hulle dit reg om het uit te dink? Want hulle is nog soms so bolling, en as jy weer sien, dan vlieg hulle so. Wel, jy kan seker so sê, maar dat is nie voels. Hoe kry hulle dit reg? Wat denk julle? Wat moet gebeur, dat voels so skielik, hulle is nog so deur mekaar vlieg hulle in 'n swerm, en dan skielik dan, is hulle by mekaar en dan gat hulle. So in 'n, wie wat noem mens dit, 'n formasie? Het jy al gesien, vliegtuie vlieg ook baie keer so? Nee, oorlogvliegtuie vlieg baie keer so. Het jy dit al gesien? Nou, daar is makkelijk, nee, dit kan een mens denk, daar moet iemand wees wat op sy microfoon, op sy luid, op die ouse oor sê, luister, ons gaat nou so, en hulle oefen dit, en dan vlieg hulle so, maar die voels, kyk, hulle vlieg sommer vanself so. Hulle het die microfoon en luidspiegertjies so goed gesin hulle oor en nie, hulle gaat sommer net. Weet julle wat, nee, iemand, een van die voels, moet die leiding neem, en het tweede ene moet hom volg. En weet julle wat sê die mense wat voels bestudeer? Hulle sê, daai voels vlieg so, en ek het dit al gesien, dan vlieg hulle so, en as jy weer sien, dan kom die een wat tweede is, kom voorbij die eerste een, en dan vlieg hy 'n bietjie voor. En dan as jy weer sien, dan kom maar weer aan die ene, dan vlieg hy 'n bietjie voor, want die een wat voor vlieg, hy moet die hardste werk. Die andere vlieg so 'n bietjie in sy stroom agter. So iewers moet iemand, een van die voels, moet 'n leiding neem, hy moet leiding neem, hy moet 'n leier wees. Wat denk julle is 'n leier? Die een wat die baas is. Een leier. Een leier, wat is 'n leier? Wat doen 'n leier? Kom Jakobus. Wat doen 'n leier? Ja, yes. Hy brei dit dan nou gewerk. Hy kry die goed, hulle kry die goed in die regte vorm. Fantasties, Jakob, is uitgedink, jy is regtig skerp. Wat sê jy? Leiers wys vir mense waar om te gaan, hè. Dit is beslis waar. Maar ek wil vir julle, dink julle die leier loop altyd voor? Ek wil gou vir julle 'n prentjie wys. Kyk gou na die volgende prentjie. Weet julle, dis, wat is daai? Dat is wolwe daai. Daai is wolwe. Nee, weet julle, dis wolwe. Wolwe is verskriklike diere. As hulle 'n dier pak, dan maar byt hulle hom sommer gou dood. Hulle is baie kwaai. As jy hulle nie natuur kry, moet jy weghardloop. Sorg dat jy wegkom, want hulle val lewende goed aan. Nou, wolwe het interessante leierspatrone. Hulle is interessante leiers. Kyk gou na die volgende prentjie. Daai is 'n trop wolwe wat trek deur 'n sneeulandskap. En kyk net daar wat hier gebeur, né. Nou wil ek vir julle dit vandag wys. Daai drie wolwe wat hier in die geel kringetjie is wat voorloop. Hulle is die drie swakste wolwe. Hulle is die drie wolwe wat eintlik die swakste is. Dis soos die oudste wolwe, die bejaarde wolwe, die oupas en ouma wolwe loop daarvoor. En dan tweede, né, loop daar klomp sterk wolwe, klomp jong wolwe. Julle kan ook sommer sien, hulle loop sommer regop. Daai voorste wolwe wat julle sien, hulle stap swaar, hy ag, derde een se stert sleep in die sneeu. Maar daai volgende vyf wolwe wat daar loop, né, hulle is die sterkste wolwe, hulle is die wolwe wat kan veg, die beste kan veg. En dan kom daai hele klomp wolwe wat eintlik die wolwe is wat hulle wil oppas, die jongetjies in die vroulike wolwe, daar is daar. En dan is daar weer vyf wolwe daar agter in daai rooi blokkie, sien julle? Hulle is ook klomp sterk wolwe. Hulle kan veg. Hulle keer
als hulle aangeval word van achteraf, dan kan hulle keer. Hierdie vyf wat die voorloop in die voorste rooi blokkie keer, als hulle van vooraf aangeval word, als hulle daar sterk word. En kyk daar, julle achter by die blauwe pijltjie, daar loop een wolf alleen. Hy is die leierwolf, en hy loop julle achter. Leiers is interessant en goed, partykeer moet een leier achterloop, en seker maak dat hy sy mense voor hom, of in hierdie geval wolwe voor hom, van achter af lei. Partykeer is een leier voor, dan loop hy voor en aan. Weet jy wat nie, allemaal van ons is leiers, ons moet allemaal leiers wees. Sê gou. Een leier sê wat jy om te doen, die regte ding. Een leier sê vir jou wat om te doen, wat is die regte ding nie? Daar is jy spyker op die kop geslaan. Perfect reg. So, leiers is nie noodwendig die een wat achter is of voor is. Daar in die vijf hier so. Dis in die vijf is daar ook een leier. En in die vijf daar wat daar achter is, is daar ook een leier. En in die middelgroep is daar ook een leier. Daar is een hoofleier daar achter. Maar in al die groepen is daar leiers. So, wie is ons? Dis dus mense. As ons mense by mekaar is, in elke groep mense is daar mense wat moet leiding gee. Elke keer moet mense leiding gee. En jy moet een leier wees. Tussen mense. Jy moet soms die een wees wat sê, wie hierdie is nou die regte ding om te doen. Partykeer is dit klein goedjies, hoe gaan ons by die deur uit gaan nou? Kom, julle kan maar eerst gaan en dit so 'n bietjie organiseer, nee. Nog een. Partykeer is dit 'n moeilike ding. Wat is nou die regte ding om te doen? Nee? So julle moet begin dink aan jouself as 'n leier. Ek is 'n leier en ek gaan intussen my maatjies gaan ek leiding neem. Ek gaan in my huisgesin soms leiding neem. Sê nou gaan ons hierdie ding doen. Dis die regte ding om te doen tussen my boeties en my sissies. Nee. So vandag dink ons 'n bietjie oor leierskap. En wat jou rol is as leier. En jylle moet onthou, jylle moet partykeer achterloop, en nog steeds leiding gee. In die middel loop, steeds leiding gee. Soms loop jy voor, soos al die ganse wat vlieg. En dan wissel, dan is allemaal leiers, allemaal kry jy beerd. Maar as jy voor is, moet jy voorvat. Dan gee jy leiding. Nou, hoe gaat jylle nou by die deur uitkom? Wie gaan leiding gee? Toe, jylle kan wel gaan. Enige een, jylle kan wel gaan. Die deur het self opgegaan. Dit is makkelijk vandag. As jy van vooraf kyk na hulle oogies, dan wil jy glo hulle verstaan. Hulle is so skerp, jy kan dit nie glo nie. Ons moet in ons kinders van kleins af inmessel elkeen se potensiaal om 'n leier te wees. En daai hele idee van leierskap wat net autoritair van bo af mag kom, moet ons deurbreek, want elke mens, maak nie saak wat jou konteks of jou plek is, het die potensiaal om daar leiding te gee. In daai ruimte. En daai moet ons versterk. Vriende, die wet van die Here is in vele opsigte kompleks om te verstaan. Maar ons moet dit nie so kompleks maak. Dit is so eenvoudig soos wat Jesus dit gemaak het. Toe die Jode moet al hulle klomp idees oor die wet van die Here daaroor met mekaar een skermutseling aan het en stoei en roei om te weet wat is nou regtig die bepalings van die wet van die Here. Toe dink hulle, nou gaan hulle vir Jesus op die plek plaas waar hulle vir hom onder druk gaan plaas om hierdie wet uit te lê. En toe sê baie eenvoudig daaroor. Toe sê jy, hierdie wet, die wet van die Here, kan jy saamvat in twee gebooie. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself, maar bo alles moet jy vir God lief hê. Nou as ons nou vandag lees uit die teks uit van die leesrooster, moet jy dit in gedagte hou dat dit die wet van die Here is. Jy moet God lief hê met alles en jou naaste soos jouself. Daarin is die wet saamgevat, sê hy. Daarin vind ons
die wil van God. En liefde voor hom, en liefde voor jou naaste. Ons gaan nou stil raak en dan gaan ons saam bid. Ons gaan bid vir die opening van die woord. En ek wil vra dat jy die Bybel uithaal en dat jy hom toehou voor jy, so op die skoot of in die hande, en dan gaan ons dit net hierna open. Kom ons buig die hoofde. Hemelse Vader, dat ons vanoggend hier saam is en die teenwoordigheid is vir ons so wonderlik. Ons kon die lof besing, ons kon nou tyd met ons kinders spandeer. Here, ons kon met hulle praat oor leierskap. Ons kon met hulle praat oor die feit dat jy wil hê elkeen, elke mens moet in ons omgewing waar ons is, al is dit die kleinste kring, moet ons 'n leier wees. Here, die werklikheid daag skielik op, as ons u wet lees, dat u wil hê dat ons moet leiers wees in liefde vir u en liefde vir ons naaste. So, Here, en skielik besef ons dat ons dikwels daai rol abdikeer, dat ons dit vir ander mense los, vir dominees en vir kerkleiers, en dat ons nie altyd self begryp dat u van elkeen van ons verwag om in die klein kring waar ek is, die leier te wees. Wat u wil bekend maak, wat help vorm gee aan die omgewing waarin ek is. Soms voor, soms in die middel, soms agter. Maar Here, ons raak in hierdie oomblik bewus daarvan, dat u reeds besig is om vanoggend 'n appel op ons te maak. Die hand op ons te kom sit en te sê, jy, ek het jou nodig as 'n leier, daar waar jy is. En Here, ons lees hierdie teks en ons lees hierdie, hoor hierdie verhaal, hierdie aansporing binne 'n tyd waarin ons in 'n baie moeilike wêreld leef, 'n stikkende wêreld. Ons het in die afgelope dae, Here, so bewus geword van hoe broos die wêreld is, in 'n staat soos Amerika met 'n verkiesing waarin daar soveel kompleksiteit is. Here, sien ons hoe goed kan verkeerd loop, en hoe goed kan reg loop, en hoe ons uitgelewer is, en hoe broos die hele wêreld eintlik is. En nou besef ons, Here, dat ware leiers, mense wat hulle roeping van U ontvang het, uiteindelik oral die deurslag moet gee. Hier in ons eie land is daar soveel rede vir leiers om op te staan nou en te sê, maar hier is ek om getel te word. Ons land is deur mekaar, Here, daar's soveel goed wat gebeur. Elke keer as ons kyk na die Zondekommissie, dan sien ons hoeveel vergryp is daar. En as 'n mens dink, ja, maar dis ander mense, skielik ontdek jy in jou eie omgewing is daar vergryp. Skielik ontdek jy in jou eie lewe is daar goed wat jy reg is nie. En as ons onsself onder die etiese vergrootglas van die skrif sit, Here, dan ontdek ons hoe ons eie besigheid soms vol bedrieg en oneerlikheid is. Fyn genuanceerd, dikwels baie genuanceerd. Here, as u van ons vra om leiers te wees, weet ons vra u van ons om leiers te wees op 'n morele manier so, dat elkeen om ons sal sien aan wie ons behoort. Kom nou deur die woord en kom spreek ons aan, sodat ons sal wees wat u wil hê. Elkeen van ons moet wees. In u naam. Amen. Vriende, ons gaan nou die woord open. In hierdie oomblikke verwag ons dat God deur hierdie woord tot ons sal kom vanoggend. Kom ons maak die woord oop by Josua 24, waar ons gaan saam lees vanaf vers 14. Josua 24 vers 14.
So ons lees. Kom ons begin maar by vers 13. Ek het julle een land gegee wat julle nie bewerk het, nie stede wat julle nie gebou het nie, maar waar julle kon gaan woon. Julle eet van wingerde en olyfboorde wat julle nie geplant het nie. Betoon dan nou eerbied aan die Here en dien hom met opregtheid en met trou. Sien af van die gode wat julle voorvaders aan die kant die Eufraat en in Egypte gedien het en dien die Here. Of, as julle dit nie goed vind om die Here te dien, kies dan vir dag vir wie julle wil dien. Die gode wat julle voorvaders gedien het, ander kan die Eufraat of die gode van die Amorite, in wie se land julle woon. Wat my en my familie betref, ons sal die Here dien. Die volk het geantwoord, ons dink glad nie daaraan om nie die Here, om die Here te verlaat en andere gode te dien. Dit is die Here ons God wat ons en ons voorvaders uit Egypte die plek van slavernij gebring het. Hy het daar die groot wonders voor ons oë gedoen en hy het ons beskerm op die hele pad wat ons gekom het teen al die volke deur wie se gebiede ons getrek het. Die Here het al die volke voor ons uitverdryf, die Amorite wat in die land gewoon het. Ook ons sal die Here dien. Hy is ons God. Maar Josia het vir die volk gesê, julle kan nie die Here dien. Hy is een heilige God. Hy is een God wat onverdeelde trou eis en julle opstandigheid en sonde nie sal vergewe nie. As julle die Here verlaat en julle dien vreemde gode, sal hy wat aan julle goed gedoen het teen julle draai en rampe oor julle bring en een end aan julle maak. Die volk het vir Josia gesê, nee, ons sal die Here dien. Toe sê Josia vir die volk, julle is self getuies daarvan dat julle gekies het om die Here te dien en hulle antwoord, ons is. Toe sê Josia, verwyder dan die vreemde gode tussen julle uit en wy julle heeltemal aan die Here, die God van Israel. En die volk sê vir Josia, ons sal die Here ons God dien, ons sal na hom luister. Josia het daardie dag vir die volk een verbond gesluit en vir hulle daar in Sichem voorskrifte en bepalings vastgelê. Hy het die dinge in die wetboek van God opgeskryf, een groot klip gevat en het daaronder een groot boom by die heiligdom van die Here regop gesit. Hy het vir die hele volk gesê, sien julle die klip? Hy sal die getuie teen ons wees. Hy het alles gehoor wat die Here vir ons gesê het. Hy sal die getuie wees, teen julle wees, wat julle, dat julle nie julle God bedrieg nie. Daarna het Josia die volk laat gaan, elkeen, na sy grond toe. Vriende, die Here het aan sy volk een land beloof. Julle ken die verhaal met Abraham. En dan het ons nou die afgelope tyd baie gepraat oor die uittog uit Egypte uit, die reis deur die woestyn, tyd van 40 jaar waarin die Here gebou het aan die karakter van sy volk. En nou is hulle weer by een rivier. Die volk is weer by een rivier. Hulle moet een rivier oorsteek. In hierdie slag is die vijand nie achter hulle, die Egiptenare wat hulle drijf nie, die vijand is voor hulle. En hulle het verspieders uitgestuur en daar was slechte nuus. Die land waarin hulle op pad was, is het moeilik om in te neem. Maar Josia en Caleb het gekom en gesê, ons moet gaan. Die Here sal voorsien. En nou is dit soveel jare later. Ons is nou aan die einde van hierdie selfde Josia se lewe, wat destyds die verspieder was. Josia wat nou as koning besig is om klaar te maak, as leier, aan die einde van sy dae. Het is kort voor sy dood, hy het 'n ou man geword. Hy het die leiers van die 12 stamme by mekaar gekry, by Sichem, die hele lot van hulle, die familiehoofde, die hoofde van die stamhoofde, al die leiers by mekaar gekry. Dit is die historiese plek wat hy kies om hulle by mekaar te kry. Dit is 'n belangrike keuse wat hy maak vir die plek om al die leiers van die 12 stamme daar by mekaar te kry. Kies hy Sichem, want by Sichem het Abraham al baie jare van tevore 'n altaar vir God gebou. En ook Jakob het daar 'n altaar gebou en God aanbid. So eintlik is dit 'n soort heilige plek waar die volk as hulle daar gekom het en die voorvaders, die aartsvaders, nog altyd 'n oomblik gehad het, 'n tyd gehad het, van aanbidding van die heilige God. Hier kry hulle by mekaar, by Sichem. Die stamme die Jordaan oorgesteek. Hulle het in die gebied van Kanaan ingetrek.
Jericho'se muur het geval, Ai is verwoes, en ons weet nou die hele story van Ai, hoe Akan daar die juwele gesteel het en in sy tent begrawe het, en teen alle instructies in, en so is hulle deur baie goed, maar stelselmatig het hierdie volk gevestig in die land Kanaan. Hulle het daar thuis gekom, hulle het die 5 Amoritiese konings verslaan, vertel Josia die boek vir ons. Nou weet ons vandag, as een mens terugkyk en jy kyk na hoe Josia die boek geskryf het en ontstaan is daar een theorie, en is een baie sterk theorie wat ons redelijk aanvaar, is dat die boek eindelijk geskryf is in die tyd van die ballingskap, baie honderde jare later, en dat die boek sy betekenis meer van geestelike betekenis is, as wat het historiese correcte weergawe noodwendig is van alles wat gebeur het. Ek bedoel, dit wat hier staan het gebeur, maar die vraag is, waar pas dit in die groter geskiedenis van die volkse inkom in Kanaan? En wat ons weet is dat die volk stelselmatig, stadig in Kanaan gekom het, stuk, groep, en hulle self daar thuis gemaakt het in hierdie vreemde land, met sy baie tale en kulture. Kanaan was een verskriklike, veelvolkige, diverse land, met baie tale en kulture en godsdienste, en daar kom hierdie volk homself stadig, maar seker vestig, met Josia as die leiersfiguur, die een wat in daardie tyd vir hulle die pad wys, die een wat vir hulle lei. Nou, dit is makkelijk om 'n leier te wees van 'n volk, as jy net 'n politieke agenda moet dryf. As jy net verantwoordelik is vir die politiek van die land, is dit een ding. Of as jy verantwoordelik is vir die ekonomie van die land. Maar Josia het ook 'n ander verantwoordelikheid as leier van hierdie mense wat vestig tussen hierdie vreemdelinge in Kanaan. Hy moet ook hulle geestelike en kulturele leier wees. Hy moet ook vir hulle die pad aanwys van hoe om te leef, nou wat hulle hierdie omgewing hulle self in bevind en grond gekry het en hulle self vestig. Dit kon nie makkelijk wees nie. Nou diep in die DNS van hierdie volk Israel was daar ongelukkige ding. En dit het eintlik te doen met hulle hele geskiedenis. Ons weet, hulle geskiedenis begin by Abraham, maar Abraham se pa Terah het baie afgode aanbid. Hy kom uit daai omgewing van Kanaan en Eufraat uit, en daar het hulle, soos ek reeds gesê het, drie baie gode aanbid, en Terah was 'n eksponent van daai wêreld. En eers by Abraham sien ons hoe Abraham hom verbind tot die een God. Nie baie gode nie, nie afgode nie, maar die een lewende God wat hy aanbid. Maar die hele tyd in die geskiedenis van Israel, wat afspeel binnen hierdie wêreld met sy baie gode, kry ons dat hy aanhoudend terugvalle is na die aanbidding van meer gode. Hulle ondertrou, en dan is daar die hele tyd soort van 'n terugval. Ons kry dit tot in die tyd van Jesus onder die Israeliete, die jode van daai tyd, wat in die Samaritaanse bevolking meer gode dien. Dis ook om die jode in die Bybelse tyd so geweldige aversie het in die Samaritane. So hierdie ding van identiteit en in omgewing leef van baie gode en afgode en vele kulture en tale was regtig oor al die eeue vir die leiers van Israel 'n uitdaging. En vir Josia baie erg so. Josia was 'n man van karakter. Josia was 'n man met baie, baie sterk oortuigings. En hy moes, vanuit daai oortuigings uit, moes hy leiding gee. Nou vriende, die oomblik as 'n mens nou al hierdie goed sê, dan besef jy, maar hierdie tyd van Josia en die leierskap van daai tyd, praat met ons tyd. En jy hoor onmiddellik dat daar 'n koneksie is hierso, want ons bevind onsself nou in 'n wêreld met baie kulture en waar ons vroeër met ons politieke bedeling die kulture van mekaar af, weet, soort van afgesonder het, leef ons nou as mense van hierdie kerk, leef ons in 'n wêreld waarin daar vele kulture rondom en tussen ons leef. En is die vraag,
wat gebeur met ons in een wereld met baie kulture, en wat se leierskap is nodig in een wereld met baie kulture? Ons wordt getoets, ons het een land geskep met een grondwet en een sterk structuur, en ons het een goeie grondwet en daar is een constitutionele bedeling met een rechtsbank wat voor ons beschermt, en daar is een vrije media en daar is allerhande goed ingebouw in die grondwet wat soort van voor ons bescherming biedt. Maar dis een ding om dit te doen, die ding wat saak maak nou, die grondwet terloops word getoets, dit word die hele tyd word op druk geplaas. Maar die ding waarop die meeste druk geplaas word, is op ons karakter. En vrienden, dit is die karakter van ons nasie. Die waardes, die oortuigings, wat onder die grootste druk is, en wat mens insiens eintlik reeds tot een groot mate die toets van die tyd gedop het. Ons sukkel as nasie om in die tyd soos hierdie een karaktervol te leef, om ons integriteit te behou. En dan is die vraag, wat is nodig om dit recht te stel? Ons het soveel vryheid gekry, en vryheid is goed. Vryheid is goed, vryheid is een van die hoekstene van ons grondwet. As Jesus kom, dan kom bevry mense van duisende wette, van honderde wette. Hy sê, dit is juist wat ek kom doen, ek kom maak julle vry van al hierdie goed, sodat julle kan lewe, nie onder ander mense se reeltjies nie, maar onder leiding van die Gees. En Jesus kom doen dit, en dit is vir ons wonderlik dat ons al hierdie vryhede het. Maar dan is dit later nodig vir Paulus om vir die Galasiërs te skrywe. Julle is tot vryheid geroep. Moet nou net nie julle vryheid misbruik om sonde te doen. Moet nie julle vryheid misbruik om sonde te doen. Josia se advies aan sy volk was om in hulle moeilike omstandighede waarin hulle geleef het, waar hulle tussen al die ander kulture moes leef, dat hulle 'n keuse moet maak, dat jy 'n fundamentele keuse moet maak oor wie jy is, oor wat jou identiteit is. En as jy die keuse gemaak het, is die keuse opeisend. Dis 'n opeisende keuse, dis nie maar sommer net 'n geheime keuse wat jy maak nie. Dis 'n keuse wat jou hele gang gaan bepaal. En dan sê die Israeliete vir hom, maar dis ons maklik om die keuse te maak. Hy sê vir hulle, daar is 'n klomp keuses wat julle kan maak. As julle nie kies om die Here te dien nie, kan julle kies tussen hierdie en daai kultuur. Daar is baie opsies. Wat aanneemlik is, dit kan aanneemlik lyk. Hy sê, maar ek en my huis, ons het gekies om die Here te dien. Dis ons identiteit. En hy roep hulle op, hy sê, dis die keuse waarvoor ek jou vandag stel, maar dis nie 'n maklike keuse nie. Jy sal moet besluit wat die prys is, wat jy bereid is om te betaal, as jy hierdie keuse maak. Dis hier waar Josia sterk as geestelike leier na vore tree. Vrienden, oor die jare van sy lewe het hy dit aan mekaar moes doen, moes hy aan mekaar opstaan, verreg en verkeerd dit verduidelik, leiding gee. En hier op die einde van sy bestaan, hier op die einde van sy lewe, aan die einde van sy leierskap, hier het hy al die volke weer, al die stamme by mekaar, en hier gaan hy vir oulaas, vir hulle helder en duidelik sê, wat hulle behoud is, wat die een ding is, een ding, die een enkele ding. Dit is wat goeie leiders doen, in komplekse omstandighede kan hulle vir jou in enkelvoud en met helderheid die een enkele ding wys, wat soos die Engelse sê die bottom line ding is. Hy sê die een enkele ding, as jy in hierdie land leef met sy baie gode, sy afgode, sy baie kultuur, is daar een ding, jy moet kies, wie jy regtig wil dien. Jy sal moet kies of jy kan sien om die Here te dien. Vrienden, ons het in hierdie tyd sulke leiers nodig, wat seker is van hulle identiteit.
Nou, Josia's identiteit is een verbondsidentiteit. Hij is deel van hy bedeling, so oordeel oor homself, waarin God vir hulle gekies het, en vir hulle gegeet wat hulle nodig het, en vir hulle gelei het, en vir hulle beskerm het, en vir hulle al die pad geneem het, tot waar hulle vandag is, waar hulle grond het, en waar hulle as mense kan leef in hierdie omgeving. Dis een verbondsidentiteit. Ons het nie noodwendig gekies nie, God het vir ons gekies, maar ons kies nou om te leef vir die een wat vir ons gekies het. Ons kies om hom te gehoorsaam. Dit is die God wat ons die Rietzee gevat het, wat ons die Jordaan gevat het, wat ons by Jericho voorbij gevat het, wat ons by Ai voorbij gevat het. Dit is nie sommer nou iets niets nie, maar het verg weer een keuse. Ons het sulke karaktervolle leierskap nodig, sulke heldere leierskap, op elke vlak van die samenleving. Op elke vlak van die samenleving. Mense wat weet wie hulle is. Mense wat weet aan wie hulle behoort. Ons het hulle nodig in ons huise. Ons het sulke pa leierskap nodig. Ons het sulke ma leierskap nodig. Ons het mamas nodig wat weet wie hulle is. Ons het oumas en oupas nodig wat weet wie hulle is. Wat vir hulle kinders en hulle kleinkinders kan wys wat het beteken as jy gekies het vir die Here. Ons het sulke leierskap nodig van oupas en oumas, van mamas en papas. Ons het sulke leierskap nodig tussen ons kinders. En te loop tussen ons kinders het ons sulke leierskap, maar ons het meer daarvan nodig. Ons het sulke leierskap nodig in ons vriendekringe, in ons strate waar ons woon, in die werk waar ek staan, in die besigheid waar ek is, in die praktijk waar ek werk, as werknemer, as werkgever, in elke context, in elke hoedanigheid, soms is jy achter, soms is jy in die middel van die pak, soms moet jy voorloop, maar in elke situasie word jy uitgedaag vir dag, in een wereld met sy sekularisatie, met sy mensgemaakte afgode, en sy baie kulture, en sy andere gode, is ek en jy geroep, om daai keuse uit te oefen, elke dag. En dit het stil geraak by Sichem. Die volk het geweet, dis Josia se laaste boodskap. Toe sê hulle vir hom, ons sal die Here dien. Ons sal na hom luister. En toe sluit Josia met hulle verbond. Vir hulle verbond, weer en her, nie dat hy verbond is in God en die mense. En hy rig een klip op, en hy sê, hierdie klip sal as teken dien van hierdie goddelike verbond. En as julle hierdie klip sien, sal julle weet wie julle eintlik is, wat julle ware identiteit is in hierdie vreemde land. Ek en jy is in een verbond met God. God het met jou een verbond gesluit die dag toe jy gedoop is. Baie persoonlik. Baie, baie, baie persoonlik. Het hy om aan jou verbind. So persoonlik as wat het kan op jou naam. En hy het sy naam daaronder geteken. Hy het gesê, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun. In die Heilige Gees. En daar is een teken van die verbond, daar is een paal opgerig op Golgotha, en die kruis is ons herinnering aan die bloedverbond wat God met ons gesluit het, waarin hy alles gegee het, sy alles, en waarin hy vir jou en vir my vra om ons alles te gee. Dis een opeisende verbond. Dis een verbond wat alles vra. Jou volle mens wees, jou volle identiteit, wat niks uitsluit nie. Dis een verbond wat vra dat jy sal leiding neem daar waar jy is. Deur jou sterk identiteit, deur te luister. En leierskap beteken nie altyd autoritaire leierskap nie. Leierskap beteken in ons tyd vooral nie dit nie. Dat jy sal luister,
dat jy sal leerbaar wees, maar dat jy helder sal wees oor jou identiteit, aan wie jy behoort. Leierskap beteken nie dat jy sal terugval in een fundamentalisme, waar jy alleen die waarheid het, en waar jy met jou klompie reels ander mense kan afskei nie. Leierskap in hierdie tyd beteken nie dat jy mense oproep om hulle af te skei van die wereld nie. In die sin dat ons nog nie met hierdie mense in verhouding is. Leierskap beteken in hierdie tyd hoe jy in verhouding met mense jou identiteit kan handhaaf. Dit was ook in Kanaan so. Hoe jy in verhouding met mense jou identiteit kan handhaaf. Leierskap beteken dat jy sal hande vat as jy van plek tot plek aanskuif in die omgevings waarin jy is, soms voor, soms in die middel, soms achter, soms deel van die swakker deel van die gemeenskap, die broser deel van die gemeenskap, maar nog steeds leier in jou context. Dat jy deur dit alles heen vir Jesus sal dophou, in gemeenskap met hom sal bly. In een gemeenskap met jou wereld. Leierskap beteken dat jy helder en duidelik een gemeenskap met die levende Christus so sal leef, dat jou leven en jou woorde sal getuig van die een aan wie jy behoort. Mag jy in hierdie tyd een goeie leier wees. Mag jy een goeie leier wees. Al is jy net een verhouding met nog een persoon. Mag jy een goeie leier wees as eggenote vir jou man, of as eggenoot vir jou vrou, in elke context. Amen. Hemelvader, dit is vir ons 'n absolute voorreg om hier te wees vanoggend, u woord ontvang, u daag ons uit, u sê, kies opnuut vanoggend, kies opnuut, wie jy regtig is, en besop om terug te val, in daai ou gewoonte wat al die volk Israel geleef het, om so te assimileer, dat jy eintlik later niks is vir niemand nie. Dat jy eintlik jou identiteit verloor, so insmelt in die omgeving, dat daar niks meer sigbaar word van die een aan wie jy behoort. Jy roep ons vanoggend om aan u te dink, aan hoe jy met ons geloop het, die pad wat jy met ons geloop het, en dan vorentoe te gaan en te sê, Here, ek wil niks anders wees nie. Ek wil 'n mens wees aan u hand. Here, geef vir elkeen van ons die moed en die durf wat die Josia gehad het, om te sê, ek in my huis, ons het gekies, julle kan dit in my lewe sien, julle ken my, ons het gekies. Mag dit die getuienis wees van ons lewe, as ons aan die einde kom. Jo, vriende, ek hoop dat hierdie woord vir tot seën sal wees by die nadenke na die Heilige Gees in hierdie tyd na afloop van hierdie ontvangs van die woord vir u helder en duidelik sal wys wat op pad hy wil hê u moet loop. Kom ons kyk na die afkondigings. Vriende, as jy in die Welgenoot kyk, sal jy aan die in die binneblad sien, ons het vanavond die ekumeniese diens hier in die kerk half 7, en ek wil regtig van elkeen van u uitnooi om die diens by te woon. Ons het so 8-9 kerke wat vanavond hier by mekaar is. Dit is 'n uitsonderlike geleentheid. En ek wil regtig vra dat ons as welgemoeders gasvry sal wees en sal kom om die gaste wat hier is te kom ontvang.
Dit gaan een baie, baie mooie geleentheid wees. Verlede jaar toen ons die klompie kerkleiders hier by mekaar gehad, het, was het regtig van allemaal tot soveel seën en allemaal het gesê, kom ons nooi net weer hierdie mense. En ons gaan saam bid, ons gaan bid vir ons land, ons gaan bid vir herstel, vir heling. Het is ook vir die kerkleiders belangrijk om saam te kom, ons skep ook vir hulle geleentheid om met mekaar te ontmoet en saam voor die Here te buig. In gebed en aanbidding. So, jy is baie, baie welkom, ek sal baie bly wees, as jy die geleentheid sal gebruik. Ons gaan het ook online uitsaai, en ek weet die gerief van die mense huis is baie aanloklik, maar ek wil toch vir dat ook ons gasvryheid sal wees, dier hulle hier te kom ontmoet. Jy kan kyk op die afkondigings, daar is die skakel, dit, na die webbladsy toe, die YouTube bladsy toe. Dan die katechese, jy sal sien die katechese protocol daar, ons katechese skool begin, jy is verskriklik belangrijk dat jy daarvan kennis neem, want ons kinders kan terugkom katechese skool toe, lees toch, kyk toch mooi na die protocol. Dan, vrienden, is ons bezig met ons 10e maand dankoffer insameling, dit gaan goed, en ons wil baie graag vir jy bewus maak daarvan, en ook dan vir jy sê, dit is die tyd waarin ons dankbaarheid wys, vir die Here, het vir ons op wonderlike manier gedra deur die afgelope tye. En ja, dis 'n konkrete manier waarop ons vir die Here dankie sê. En ek maak my gereed om my 10e maand dankoffer te gee, en ek wil regtig ook vir julle vra wat dit nog nie gedoen het, om dit te oorweeg en dit so te doen. Dit is nou die tyd daarvoor. Ons wil ook graag na die einde van die skoolkwartaal, toe wil ons kyk hoe ver ons daarmee kan vorder en het afhandel. Ek denk ons het nog een hele eind om te gaan, ons is amper so'n derde van ons teiken. Ons teiken loop hier na 1,6 miljoen toe. Goed vrienden, dan sal jy sien, daar is een klompie verjaardag vir die week, ons wil vir allemaal wat verjaardag baie geluk sê. Ek sien nie so verjaardag, maak jy volgend in die kerk, Brigitte, baie geluk hoor. Wie is nog in die kerk wat verjaar? Is daar nog iemand? Steek gewoon hand op. Brigitte, baie geluk. Hoop is een mooi jaar vir jou voor en toe. Hoop is baie geseend. Vir allemaal wat vandag verjaar, en ook die week wat voorlee, baie geluk. Dan, vrienden, kan iemand in die rest kyk, die kerkwinkel, die sop en die worsbroodjies, wijk 21, die rest kan jy self lees. Ons matriek het begin met examen, kom ons bly bid vir hulle. Ek dink is belangrijk dat ons vir hulle intree. Ons ken ons nou, weet ons nou hoe lyk 'n matriekeksamen vir al vier jaar sin, met al die ontwrigting van die afgelope jaar, kom ons bid vir hulle vir rustigheid en toewyding dat laat sal werk, dat ons die nodige resultate kan behaal. Jy sal sien, Deleen de Prese moeder is oorlede, ons meegevoel met Deleen en met Philip, en dan Letty Joubert, wat in die hospitaal was, ons dink ook aan haar. Goed vrienden, dis die story, jy kan kyk op die achterblad, daar is een vacature vir een skoonmaker en sovoorts, kyk toch maar net na al die goedjies. Ek wil geleentheid gee vir die wat by die huis is, om met SnapScan, jy kan het ook hier in die kerk doen as jy so wou, gauw jy collecte te gee, bydra te maak, dit is net so belangrijk dat ons dit volhou. Dan sal jy sien, vrienden, ons het, terwyl die geleentheid daar is, wil ek sê, ons het die 15e het ons nagmaal. Ons tref speciale reëlings vir ons nagmaal viering, allemaal is baie welkom, ons sal seker maak dat ons die nagmaal so bedien, dat niemand gecontamineer raak nie, deur die virus of wat ook al nie so. Die nagmaal is een uitstekende geleentheid waar ons by mekaar kan kom, en in die aard van die saak. Ons verbond met Christus, die verbond waarvan ek net gepraat het, te kan herdenk, te kyk na die kruis, te weet wie ons is, en daarvan al verder te gaan. Jy sal ook verwonder dalk oor die kerssangdienst, ons het 'n doodgewone kerssangdienst, die 25ste December. Soos altyd, kerssangdienst in die kerk, ons het hele muziek ensemble wat kom speel, ons het moontlike koor, en as jy wonder oor een koor, ons tref die reëlings dat het een veilige koor is, en dat het so gedoen word dat het veilig is. Maar ons kan net 250 mense vat. So as jy die kerssangdienst wil bywoon, gaan jy moet sê,
Jy gaan jou naam moet gee by die kerkkantoor. So jy kan nou al begin om jou naam in te gee by die kerkkantoor, as jy die 25ste die kerksangdienst wil kom bywoon. So vrienden, dis min of meer reëlings. Ek hoop jy kon die dankoffer gee daar by die huis, of waar jy ook al is. Ons gaan nou die diens afsluit, ons gaan saam sing. Kom ons sing hartlik saam. Johan, het jy die lied op? Gee hom gou vir my. Daar is hy. Ons bring aan u, Heer Jesus, ons lof en dank en eer. Kom ons sing hartlik saam. As jy by die huis gaan nogmaal gebruik, moet jy voorbereidings tref, soos wat ons in die verlede gedoen het, met 'n broodjie en wijntjie vir jy in die huisgesin, sodat wanneer ons nogmaal gebruik, ons allemaal daarin kan deel, ook by die huise. Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Hy wil sy seën vir jou gee, want hy gaan met jou, gaan in elk geval met jou. Maar hy wil vandag vir jou verseker daarvan, dat hy baie bewus is van jou persoonlik, en dat hy saam met jou gaan, ontvang sy seën. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die innige gemeenskap van die Heilige Gees, is en bly met jou. Amen.